Dis reg, ja, Suid-Afrika is een van die lande waar het voel asof kriminele voordeel geniet bo slagoffers. Maar wat is die waarheid en hoe werk ons kriminele wet regtig? Ons gesels dan nou vanoggend met 'n kenner hieroor en dis dan nou Martin van Staden, regsnavorsing van die Vrye Mark Stichting. Goeiemôre en hartlik welkom. Môre, baie dankie, is lekker om weer hier te wees. Wat is die verskil tussen privaatreg en kriminele reg? Hoe definieer 'n mens dit? So die kriminele reg is deel van die publieke reg en dit is nou die gecontrast word met privaatreg. Mm. Nou, die privaatreg reguleer die verhoudings tussen private mense en soos maatskappye, waar is die publieke reg die verhouding tussen mense en die staat, maar eintlik gewone mense en die samelewing reguleer. So die privaatreg is baie horisontaal en die publieke reg wat kriminele reg insluit is baie horisontaal. Nou, in privaatreg is daar ook 'n algemene wat ons in Engels noem 'n standard of evidence, waar iets maar net meer waarskynlik moet wees om bewys te word in die hof, en in kriminele reg moet dit bo alle twyfel bewys word. So daar is sulke belangrike verskille. Wat is van die definierende aspekte van ons kriminele wetgewing en prosedures? So ons is deel van ons prosedures is deel van die gemeene regstelsel wat met die Europese kontinentele of siviele stelsel gecontrast word. En ons het 'n teenstrydige stelsel van hofsaake waar die twee partye in oop kompetisie met mekaar die regter moet oortuig van hulle saak in kriminele reg bo alle twyfel. Dit is die groot definierende deel, vooral die standard of evidence waar daar by alle twyfel bewys moet word dat iemand skuldig is van iets. Mm. So daar is maar verskillende sisteme ook en dit werk maar verskillend. Ja, in die kontinentale sisteem speel die regter 'n baie groot rol in die proses. Ons het dele van dit in ons sisteem, maar is altyd bietjie lenings. Maar ons het maar meer so die oop kompetisie, die teenstrydigheid tussen die twee partye om hulle eie saak te bewys. Mm. Ek sien iets nou weer gister of eergister gewees wat sê nou maar sê, en dis wat Afriforum nou ons probeer het met Gerry Nel, wat sê Gerry Nel kan nog steeds nou vir Zuma sê nou maar president Zuma hof toe vat. Mm. Is dit nou daai privaat reg en kriminele reg? Hoe is dit moontlik om sê nou maar dat hy 'n klag gaan lê teen president Zuma? Ja, in Suid-Afrika is dit eintlik baie interessant. Ons kriminele proseswet gee private organisasies en private mense die reg basies om self 'n prosecution teen iemand in te stel as die regering dit nie kan of wil doen nie, maar daar hulle sal moet toestemming daarvoor kry van die nasionale direkteur van Die is daai, as mens van die politiek in die land dink, daai persoon gaan op hierdie stadium voel almal word gemanipuleer. Mm. In elk geval, dis nou net of 'n hoor sê, so net is dit 'n feit sê nie, maar so dit gaan baie moeilik wees om daai gaan net sê nee. Mm. Ja, nee, en dis unprecedented dat in Suid-Afrika 'n politikus aanvat so vir korrupsie. So dit gaan baie interessant wees as hulle dit try doen, maar dis ook in baie maniere gevaarlik. Ja, nie verseker. Suid-Afrika maak nie gebruik van die jury nie. Was dit nog altyd so en hoekom maak ons nie nou gebruik van een nie? So op papier het Suid-Afrika 'n jurysisteem gehad tot 1969, maar lank voor dit het dit al buite gebruik geval. In die vroeë 1900s het daar al regulasies en wette deur parlement gegaan wat vir die minister van justisie die mag gegee het om 'n jury om nie die sisteem te gebruik nie. So dit was vir baie politieke redes, apartheidsredes waar hulle maar net nie die sisteem gebruik het nie. Maar ook een van die redes hoekom ons dit nie meer het nie, is omdat mense dood eenvoudig nie wou op 'n jury gewees het nie. Hulle is maar 'n probleem wat hulle in die Verenigde State ook het. Mense stel nie regtig belang nie. So ons het dit gehad, ons het dit nie meer nie. En ja, ek dink dis 'n goeie ding, ongelukkig. Maar ja. Mm. Ek dink persoonlik, as mense net kyk na die reaksie, ek dink ons land, veral nou, omdat mense baie ongemaklik is met mekaar, en is baie haat, en is baie rassehaat, is dit eintlik iets wat almal beskerm. As mense nou die Colini-saak vat, of jy vat 'n klein voorvalletjie van wat in die Spur gebeur het, weerskant is al, as ek dink as ons mense moes oordeel,
het ons mense op straat doodgemaak. Ek dink daar's te veel haat. Ja. Om 'n jury sou nooit objektief kon gewees het. Ja, die probleem met die jury stel so is dit die nou dis net my opinie. Maar dit word half 'n speelietjie waar die prokureur basies op die emosies van die jury moet speel om sy saak te stel. En in ons stelsel moet jy die regter oortuig in 'n baie rationele manier. Jy moet kalm bly regter en so aan. So ja, daar is maar pros en cons aan al twee kante, maar soos jy sê, in Suid-Afrika het ons spesiale omstandighede en het is maar beter dat ons met rechters werk met kwalifikaties en sovoorts. As mens net denk, ja nie, meestal sal mense net wil doodmaak, dit is net te gevaarlik. Ons gaan nou verder gesels, ek het nog hele paar vrae en vooral ook oor die ding wat mense voel, maar kriminele het meer reg. En ek denk, as mens kyk na die Noorwe, wat daar ouwens kry in die tronk, dan lyk ons tronke wees soos 'n hol. Ons gesels vanoggend oor Suid-Afrika wat een van die lande is waar het voel asof kriminele voordeel geniet bo slagoffers, maar wat is die waarheid en hoe werk die kriminele wet regtig? Ons verwelkom weer eens vir Martin van Staden, regsnavorsing van die Vryemark Stichting. Ons kriminele prosesse is tamelik streng, nie waar nie. Ek wil by jou hoor, waar kom ons prosesreg vandaan en hoekom moet dit so streng wees? So, ons prosesreg traditie kom basis van die Britse gemeeneregstelsel af. En oor die algemeen die westerse traditie van individuele regte het geleid tot die strengheid van die kriminele proseswet, waar die menswaardigheid van een individu vir ons as 'n samelewing baie belangrik is. So wat ons altyd in die regs fraternity sê is dat ons sal liever is dat 10 skuldige mense vrygelaat word as wat een onskuldige individu in die tronk moet sit. So dit is wat vir ons baie belangrik is om na die individuele regte van almal om te sien. En dit is maar net waar dat die waarheid is nie self-evident nie. So dit is belangrik om die standaarde te hê, om seker te maak ons kom by die waarheid uit. En as daar enige twyfel is, moet ons liever die individu die benefit of the doubt gee. Nou, wat is die rol van die grondwet in kriminele reg? Is dit van toepassing? Dis beslis van toepassing. So artikel 35 van die grondwet is die regte van gearresteerde en aangeklaarde persone. En daar is maar al hierdie dinge wat die mense altyd in die flieks hoor. Jy het die reg tot prokureur, jy het die reg tot spoedige verhoor, jy het die reg om stil te bly, om jouself nie te inkrimineer nie. En meeste van die goed wat al reeds in ons gemeenereg bestaan het, selfs tydens apartheid, maar wat die regering om nie veel aangesteer het daai dae nie. Maar dit is nou codified in die grondwet. So dit is beslis van toepassing, ja. Denk jy die feit dat ons, en ek bring het my heel tyd bietjie terug na die spanning in die land, maar dis ook om, jy weet, ons vertrou nie die regstelsel nie, en ons sien al die sake, maar denk jy dis ook dat die ouens voel, maar hoekom is ons steeds met die, gebruik as die Britse regstelsel? As jy nou vat van colonialism as vol, jy weet die sentiment, sal dit ooit verander, of denk jy is dit wereldwijd baie lande waar dit nog steeds gebruik so? Ja, so reg deur die wereld, ek sal sê, daar is basies 3 groot regsisteme in die wereld. Dit is die Britse gemeene regtraditie, dan sit die Europese kontinentale traditie, wat ook reg deur die wereld gebruik word in sekere lande, en dan sit maar die islamitiese sharia law traditie. Nou, ek kan nie dink dat ons ooit weg sal gaan van die Britse traditie af nie. Suid-Afrika het nie, rarig is Europese civiele reg traditie, ons het 'n bietjie daarvan in ons kommersiële of in ons privaat reg, verskoon my, wat ons van ons Hollandse voorouers afgekry het. Maar sover as proses gaan, denk ek, ons sal altyd by die Britse traditie bly. Ons sê, daar is dood eenvoudig net nie iets anders. Dan, ek denk swaarde ook en hang in die publiek gaan ook nie vir ons vlaan in die land nie. Ons gaan voort met vanoggend se gesprek met Martin van Staden, regsnavorser van die Vryemark Stichting. Nou, Suid-Afrika is een van die lande waar het voel asof kriminele voordeel geniet bo slagoffers, maar wat is die waarheid en hoe werk dit regtig? Hoekom voel dit soms vir die man op straat dat kriminele bevoordeel word bo slagoffers? Wat veroorsaak hierdie persepsie? Wel, mens kan met die terminologie begin, so ons kriminele reg, ons het nie slagoffer reg nie, en ons het deel van ons grondwet, wat spesifiek vir aangeklaarde kriminele en gearresteerde persoon is, maar nie vir slagoffers nie. So, daar is definitief hierdie persepsie, en wel, misdaad in Suid-Afrika is 'n baie emosionele ding, en
meeste mense is al geraak deur baie gewelddadige misdaad, vooral in Suid-Afrika, dis nie noodwendig waar in ander lande nie. So ons het baie sympatie as so iets gebeur, ons is Suid-Afrikaners is baie bang en ook kwaad oor misdaad, ons wil die probleem graag oplos. So as ons sien iemand word op R20,000 se borg toch vrygelaat en hy word van moord byvoorbeeld aangekla, dan is ons dadelijk kwaad en dink, mag en haar hierdie ou gaan iets gaan doen, ja. Hy moet liever in die tronk bly. So ja, hierdie die persepsie is daar en dit kom maar net weer terug op ons regstraditie waar ons liewers 10 skuldig is op straat sal sit voordat ons 1 skuldige in die tronk wil hê. Ons kyk, die westerse traditie sê basies vir kriminele, ons is nie so sleg soos jy nie, ons gaan jou regverdig behandel. En ja, dit kom maar daarop neer, hierdie persepsie bestaan en dit kom maar op die traditie neer. Maar het kriminele dan in 'n sekere mate, deur middel van ons wette, word hulle bevoordeel dan nou bo slagoffers? In 'n sekere mate? Bevoordeel is nie die woord wat ek sal gebruik nie, ek dink... Almal in ons land voel baie sympatie vir slagoffers. Ek dink die systeem voel ook baie sympatie vir slagoffers. Maar op die einde van die dag is daar prosedures wat gevolg moet word. Om seker te maak dat ons die regte persoon wat die misdaad gepleeg het in die tronk kan sit. En as dit nie die persoon is, dan moet ons maar aanhou soek. Ek sal nie die woord bevoordeel gebruik nie. Dit is maar net die systeem, die traditie. Ja. Nou, dit bring ons weer met, as ons weer eens kyk na die, en ek weet, ek hamer vreeslik op dit volgende, maar ek dink, dit moet al hoe meer uitstaan. As jy kyk na 'n boendehof, teenoor, ons sit weer eens met 'n kultuur van 'n ander kontinent, teenoor 'n Britse kultuur, in termen van regs, waar mense so keelvol is, dat as jy 'n krimineel loslaat, sal mense, en ek dink eintlik almal, ek dink nie dit gaan oor, of jy Afrikaan is, en of jy Caucasian is, of wat ook al nie, mense wil sommer net 'n ou, as jy verkrachter loslaat, sal hom doodmaak. Jy weet, het sê, iemand sal net skiet, of hy gaan in 'n boendehof vermoor word, of wat ook al daarna. Jy weet, om daai balans nog steeds te kry, want dis, jy weet, moet ons nie miskien net strenger wees, dat mense sentiment meer kry, dat hulle beskermd voel. Want daar is soveel sake van mense wat weer verkracht word, en dan sit iemand op parool, of iets van parool, wat denk jy, is daar oplossings, vooral, kom ons praat miskien oor parool. Wel, ek denk ek moet eerst noem dat een mens kan nie rarig iemand wat nie skuldig bevind is van verkrachting en verkrachter noem nie. So hy is beskuldig. Is ja, en die probleem is in die informatie era is allemaal een procureur. So allemaal wil sê as iets gebeur het en dit speel op alleen emoties, dan wil hulle sê nee, maar shoo, hierdie ou moet... Hy moet tronk toe gaan. So dis, omdat het in Suid-Afrika so heel groot emotionele probleem is, is mense ongelukkig nie baie rationeel daaroor nie. Dit is baie belangrik in enige kriminele regsysteem om altyd een level head te hou wees, probeer objectief wees, probeer rationeel wees. En dis is maar weer een van die redes hoekom ons liever is nie een juriestelsel in Suid-Afrika moet heen. En dit is hoekom ek glo, alhoewel ons politiek in hierdie land nie altyd goed is en ons baie slechte staatsadministratie het, ons het nog steeds een baie goeie hofsysteem. En ons regter is baie goed gekwalificeerd, baie jare, baie van hulle is, meeste van hulle is ouerige mense wat al deur die systeem was. Daar moet baie rationaliteit wees, en ja, dis, die emoties moet maar vermy word, ongelukkig. Ja, en ek dink dis wat ons allemaal beskerm, want enige ou wat ook al is hy skuldig, het recht tot die procureur wat hy moet verdedig. En die ou weet eintlik iewers, daar gaan jy achterkom, hoe jy maar die ou is skuldig. Maar ek dink dis weer eens, die feit dat jy een regskenner is, maak dit dat dit objectief bly, en dit beskerm eintlik ons allemaal. Ja, kyk, op die einde van die dag, dit kan altyd jy wees. Jy kan in jou sitkamer sit en jy is die politie nou en sê, jy het iets gedoen en jy weet, jy het niks gedoen. So die systeem moet daar wees om vir jou te sê, oké, moet nie worry nie, ons sal seker maak, dis jy voor ons iets aan jou doen. En ja, dit is maar waarop het neerkom. En dit lyk sleg vir iemand wat nie rarig die systeem verstaan nie. Het die tyd ons ingehaal, Jordan? Jy kan nog die laatste vraag gooi? Ja, ek dink dit is belangrik. Mag die publiek kriminele sake bywin om so meer te leer oor hoe ons wetgewing werk? Hoe en waar sal so iets dan plaasvind? Okay, so die grondwet sê weer in artikel 35 dat almal die reg het tot die publieke verhoor. So as jy na die magistraatshowe toe gaan, die streekshowe, die districtshowe en ek glo die hoof ook, die hoogregshof,
jy kan 'n kriminele saak bywoon. Daar is sekere uitsonderings. As dit 'n saak is wat met 'n minderjarige te doen het, dan sal die hof byvoorbeeld nie mense toelaat nie. Sake waar getuienis miskien sensitiewe getuienis het, getuienis wat dalk in gevaar kan wees, sal daar nie publieke toegang toegelaat word nie. Maar vir oor die algemeen sake waar daar nie sulke is omstandighede is wat die hof in ag moet neem nie, kan 'n mens 'n saak bywoon. En in Suid-Afrika, ons vat dit baie ernstig op dat 'n mens sal moet sien dat in Engels noem mense see justice to be done. So dis iets wat ons belangrik wat ons wat vir ons belangrik in Suid-Afrika en dis deel van ons grondwet. So ja, beslis. Ek gaan nie ongelukkig daarmee stop, maar ons sê dan baie dankie vir Martin van Staden, regsnavorser van die Vrye Mark Stichting.